Goeiedag en baie welkom. Ons skrifgedeelte vir vandag is uit 1 Petrus 1 vers 18 uit die Message parafrase. Kom ons lees saam. Your life is a journey. Your life is a journey you must travel with a deep consciousness of God. Die lewe is 'n reis en 'n reis vat tyd. Dis nie 'n vinnige winkel toe gaan idee nie. Daar's baie wat ingaan om hierdie reis te laat gebeur. Dis 'n proses. Iemand het eendag gesê sy metafoor vir die lewe is ons lewe is soos 'n fermentasieproses. Soos druiwe wat in vate lê en gis. Hoe langer dit lê, hoe meer verander dit na dit wat dit moet wees. En daar's die mooi dele van daardie proses, veral in die eindresultate, maar ook die wag en gisperiode wat minder lekker is, wat tyd vat en jy wonder, kan dit nie maar verbygaan nie. Hy beskryf dit so. Hy sê die menslike siel is soos 'n fyn wyn wat in verskillende vate moet gis terwyl dit verouder en versag. Die wysheid hiervoor is oral geskryf in die natuur, in die skrif, in die geestelike tradisies en in die beste van als in menslike wetenskap. Dis oral te vinde. En daardie wysheid word gewoonlik geleer in die smeltkroes van stryd. Toe ek het lees, toe besef ek, ek is nie seker wat dit beteken nie. 'N meer verstaanbare taal in die kookpot, waar daar sekere goed wegbrand of verdamp, word daar 'n nuwe geskenk gebore. Om gevorm te word en volwasse te raak, is presies 'n proses van fermentasie. Dit gebeur nie maklik nie. Gebeur nie sonder inspanning en dikwels sonder verlies nie. Maar dit gebeur amper ten spyte van ons, omdat dit die uitwerking is van 'n sameswering tussen God en die natuur om ons siel te versag. Groot woorde wat my laat dink dat alles in my lewe so fermentasieproses in het. Alles in my lewe deur 'n kookpot gaan waar ek afgeskil word van sekere dele van my lewe sodat ek kan reg wees vir ander dele van my lewe. En hoe gebeur dit? Wat is die verskillende fate waar ons onsself sien gis? Hoe word ons siel versag in die smeltkroes van stryd? Ek dink ons word volwasse deur die lewe te ontmoet, net soos God en die natuur dit ontwerp het, en daar die uitnodiging te aanvaar wat ons steeds dieper in die hart van die lewe self inroep. Elke dag, elke minuut. Maar dit is 'n eenvoudige klisee, makliker gesê as gedaan. Want soos ons deur die seisoene van ons lewens gaan, kan ons die uitdagings wat ons daar ontmoet, kan ons moedeloos los. Ons siel dalk bedruk maak. En ons kan so maklik verbitter en verhard word in hierdie tussenin tye of in hierdie proses van fermentasie. En daarom moet ons geduldig wees met mekaar en met onsself. Volwassenheid is 'n lewenslange reis met verskillende fases. Nie voor net volwassenheid in ons geestelike reis. Paulus beskryf dit as dan drink ons melk en maar dan 'n ander tyd eet ons vleis. Dis 'n proses om van een plek na 'n ander plek te gaan. Ons verwag nie van 'n baba om ewe skielik wiskunde in by sy beetjie te doen of 'n 6 maande 'n seentjie om ewe skielik in my woorde die bal van die halflyn af hoor te skop nie. Nee, ons werk iewers heen. Elkeen het 'n pad wat hy moet loop tot met volwassenheid. En so werk dit ook in ons geestelike reis, in ons geestelike formasie. Iemand anders het gesê, amper alles in die lewe wat goed is, vat tyd. En ons kan meestal goed regkry as ons dit stadig doen. Geduld op 'n reis. Vra vir enige iemand wat alles wil sien in 'n kort tyd. Geduld op 'n reis is soos 'n sleutel vir 'n skatkis.
Die geestelike reis is een van transformasie, maar ook ontwaking. En ek dink dis wat Petersen bedoel as hy sê, a deep consciousness of God. Dis 'n reis wat ons moet, wat ons moet reis, van diep transformasie, maar ook van ontwaking, dat God besig is met hierdie reis. Ons is bewus daarvan dat die self, wat die geestelike reis begin, nie dieselfde is as die een wat dit klaar maak nie. Ons verander. En met veranderings in identiteit, in lewenservaring, hoe ons na die reis kyk, ons vermoë om lief te kry, verander ons om meer soos Jesus te lyk. Dis ons uitnodiging, is om Jesus te volg en soos hy te word. Dis die groot reis wat elkeen van ons na genooi word. Dis om toe te laat dat God doen wat God doen en wat God moet doen as die wynmaker in hierdie metafoor. Die een wat die proses ken en end uitvat. Die een wat elke deel haarfyn beplan en jou doelbewus lei na plekke van verandering. Ek dink aan die woorde van Mulholland, as hy sê, the way to spiritual wholeness lies in an increasingly faithful response to the one whose purpose shapes our path, whose grace redeems our detours, whose power liberates us from crippling bondages of the prior journey, and whose transforming presence meets us at each turn in the road. Ons uitnodig vandag om te besef, ons is op 'n reis. 'n Reis waarop God saam ons is en elke deel van hierdie reis is hy besig om ons te vorm en te maak in dit wat ons moet wees. Kan ons ja sê? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons die voorreg het om so saam met U deur die proses van die lewe te gaan. Die proses waar U ons maak, dit wat U ons gedroom het. Daai idees wat U nog altyd vir ons het, dankie dat U ons daardeur vat. Help ons om oor te gee, help ons om toe te laat, dat U hierdie proses met ons volg. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen.